het die voorreg gehad om op Paasnaweek te bedien in 'n klein gemeente en ek het gesels oor die Paasmaal, oor die brood en die wyn. En ek het gepraat oor nagmaal, net voordat ons nagmaal gehou het, het ek gesê dat God sy volk in die woestyn met manna gevoed het. En ek het ook gevra, weet die mense wat manna beteken? Want in Hebreeus beteken dit, what is it? Die mense het nie geweet wat dit was nie. En ek het dit deurgetrek na vandag en gesê, ons is elke dag in 'n situasie waar ons vra, what is it? Waar is die Here? Waarom het ons so min geld? Ons het al hierdie vrae. Maar hoor hoe mooi stel I.N. Voskamp dit. For 40 long years, God's people daily ate manna. They took their daily nourishment from that which they didn't comprehend. They found soul filling in the inexplicable. They ate the mystery. Na die tyd het 'n man na my toe gekom en gesê sy vrou is oorlede en hy is in daardie tyd waar hy vra, what is it? Gaan vra vandag vir God jou vra. Soos Anne sê, daar is voeding vir jou siel in, wanneer jy na God toe gaan met jou vra, gaan eet vandag jou manna.